Christelle, het jy al iets geëet of gedrink? Ja, ek het vanoggend by die huis geloop en ek het vanoggend 5 uur geëet voor ek gimnasium toe gegaan en ek het my dag weer so normaal as moontlik begin om notisie te neem van wat presies my dag gebeur en dan van daar verder en ek het geloop en vir my, ek was bang dat ek baie vinnig gaan honger word, dit was regtig my grootste vrees geweest dat ek eet besonders baie, maar die water was my baie goede probleem, ek was heeltyd na die volstasie te loop om water te gaan drink. En ja, op een stadium, ek dink ek was omtrent 10:30, het ek vreeslik honger en dors begin raak, en toe besef ek gaan moet op die hoek gaan staan en doen wat ek nie wil doen nie, maar alle mense oog gaan kyk, want anders gaan ek nie eet of drink vandag nie. En ja, het ek R20 gemaak, toe ek R20 maak, toe stap ek terug na die volstasie toe, en ons centrum daar, toe het ek gekyk wat ek met R20 kan koop, en gelukkig was 'n bottel water een van hulle, want nou het ek daarom 'n bottel by my wat ek kan som met my rondra, so ek het slapchips geëet en 2 broodrolletjies. Wat was die ergste vir jou? Oh, absoluut, om in die mense se oë te kyk by die verkeerslig en hulle te vra vir geld. Dit is verskriklik erg. Ek meen, jy weet jy moet. Ek weet daarom ek gaan vanaand terug na my eie huis toe, maar ek meen, as ek nie vir hulle gevra het nie, gaan ek nie eet nie. En jy moet maar dit baie keer aantrek, want van die mense is verskriklik vriendelik en ander mense kyk nie eens vir jou nie. Jy voel regtig soos die skuim van die aarde. Dit is baie sleg. Dit is regtig, jy voel minderwaardig. Jy moet aan iemand anders se oë kyk en jy kan sien hulle dink jy is lui of weet jy, miskien het jy 'n dwelmprobleem, wat ook al, jy mens kan dit sien, en dis baie erg, dis rarig vir my erg gewees. MUZIEK